Vrydag is daar kans vir reën en donderbuie oor byna die hele Suid-Afrika. So daar's 'n groot kans dat jy sal nat reën as jy een of ander tyd buite staan, veral in die donkerblou en pink skakerings oor die sentrale en die noordooste. En ons het ook al klaar weerwaarskuwings in plek vir 8 van die 9 provinsies. So dis wat jy kan verwag. Om beter te verstaan wat presies is besig om te gebeur, kyk ons na ons sinoptiese analise en op die oomblik het ons 'n baie diepe trog, soos ons kan sien in hierdie blou lyn oor die weste van die land. Nou jy mag miskien vra, wat is 'n trog? Ek sien dit altyd as 'n vallei of 'n rivier waar die druk daal en hierdie spesifieke trog word ook nog gesquish deur twee hoogdrukstelsels in die Atlantiese en die Indiese Oseaan en dit veroorsaak konvergensie waar donderbuie gewoonlik vorm oos van die trog. En ons kan sien dit gaan nogals 'n stormagtige Vrydag wees oor Suid-Afrika. Die donderstorms gaan al van vroeg begin ontwikkel in 'n lyn hier in dele van die Noord-Kaap en strek oor die Karoo en dan sal die storms ook hewig raak met 'n vlak 2 waarskuwing in plek in dele van Noordwes, die Vrystaat en in die Oos-Kaap en dan 'n vlak 4 waarskuwing in plek daar vir Limpopo en Mpumalanga. Dit is waar ons geakkumuleerde reënvalmodel aandui tot Vrydag aand in die pink skakering kan daar tot en met 50 mm val waar dit plek sal lei na oorstromings asook swaar reën moontlik hier in dele van die Vrystaat en die grensgebiede van die Noord-Kaap en die Oos-Kaap. Nou die wind gaan ook so 'n bietjie optel hier allangs die kus van die Oos-Kaap en hy gaan noordoos waai en dan gaan 'n fris noordweste wind ook optel soos daai trog stadig maar seker ooswaarts beweeg. Ons kyk nou in diepte na die Wes-Kaap en 'n noordewind gaan waai allangs die kus en dan eers teen die aand het ons aanlandige vloei wat wolke en ligte reën kan inbring vir die kusgebiede. Maar soos daai trog strek oor die Noord- en die Wes-Kaap, is daar genoeg volg vir donderbuie op te steek hier in die omgewing van Bredasdorp, Swellendam. Daai donderbuie gaan strek in 'n lyn hier oor die Karoo, later die Klein Karoo en dan sal die storm weer ook beweeg oor dele van die tuinroete. Maar meeste van die storms gaan strek daar oor die omgewing van die Groot Karoo en dit sluit in dele van die Oos-Kaap met die stormweer wat ooswaarts versprei oor die noordoostelike gedeeltes van die Oos-Kaap waar ons ook daai heel vlak 2 waarskuwing in plek het. Die wind gaan ook optel hier allangs die kus van die Oos-Kaap en dan later gaan die storm weer ook beweeg oor dele van die van die Wilde Kus. In KwaZulu-Natal is dit gedeeltelik bewolk en die wind wat so 'n bietjie optel allangs die kus, maar net 'n 30% kans vir donderbuie Vrydag. Maar in Mpumalanga is daar heelwat wolke wat gaan lê oor die provinsie met 'n 60% kans vir reën en donderbuie. Dis ook heelwat koeler soos jy kan sien, want die meeste reën gaan val daar oor die oostelike plateaurand en dit sluit in die noordooste van Limpopo, waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens 'n vlak 4 waarskuwing in plek het, want die aanhoudende reën kan lei na kitsvloede. Asseblief wees maar net versigtig. Dan in Noordwes, hoë onstabiliteit hier oor die grensgebiede van die Noord-Kaap. Daarom gaan donderbuie opsteek in 'n lyn en dan gaan donderbuie ook ooswaarts versprei met verspreide donderbuie in die voorspelling en 'n vlak 2 waarskuwing in plek. In die Noord-Kaap het ons daai band donderbuie wat gaan aanvanklik strek hier oor Upington, Carnarvon en Sutherland. Dan gaan die donderbuie ooswaarts beweeg in 'n lyn en dit gaan stormweer veroorsaak. Ek sal nie verbaas wees as 'n paar van daai storms haal of swaar reënbuie veroorsaak nie, met ook wyd verspreide reën en donderbuie in die voorspelling Vrydag vir dele van die Vrystaat en 'n waarskuwing plek vir moontlikheid van vloede oor die suidweste. In Gauteng, ons weet die grond is versadig, so vlak 2 waarskuwing vir die noorde met 'n 30 tot 60% kans vir nog reën en donderbuie. Dit gaan nogals 'n bewolkte en 'n koeler dag wees. Ons beweeg nou na ons buurland toe en dit is winterig hier oor die suidelike gebiede en ook bloedig warm in Mariental en Keetmanshoop met 'n plek 'n paar storms wat gaan opsteek daar in die noordooste. En dan tydens die naweek gaan daai trog begin verswak, maar daar is nog steeds genoeg volg vir donderbuie om op te steek in die noordooste van die land en ook die wind wat optel hier allangs die kus en nog stormweer in die voorspelling vir dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Soortgelyke toestande Sondag met donderbuie in die noordooste en dit is droog en winderig hier in die weste. Wel, dis al van my. Onnodig mooi weer. Geniet jou dag.